Die vraag wat seker die meeste gevra word op sosiale media is: hoe word 'n gewone soet wit deegie gemaak? Ek demonstreer dit graag. Jy benodig 'n bakkie waarin jy deegie kan meng. Ek is lief vir 'n stainless steel bakkie. Dis maklik om skoon te hou by die water en higiënies te hou. 'n Eetlepel om mee af te meet, 'n vurk om mee te meng, versoeter, in die geval natrien en skoon water. Ek vertrou nie meer ons dorpswater dat dit skoon genoeg is nie. So ek sal eerder damwater gebruik, andersins sal ek gebottelde water koop. Ek vat fisies net 'n druppeltjie of twee van die versoeter. Twee tot measuring cups. Die een gooi ek 20 ml water in, die ander een 65 ml koekmeel. En al wat nou gebeur, is ek gooi die water by die versoeter, koekmeel by die water, meng die twee behoorlik goed deur. Die rede hoekom ek dit so maak, ek hou daarvan dat my deeg altyd presies dieselfde is. Dit is frustrerend om by die water te kom en dan is die deeg te sag en volgende keer as jy by die water kom, dan is dit weer te hard. As jy die 20-65 ml beginsel handhaaf, dan is dit altyd presies dieselfde, kom altyd dieselfde uit. Ek probeer maar soveel van die mengwerk met die vurk in die bakkie doen. Ek is maar nog een van die hengelaars wat glo as daar iets fout is met jou hande en jy brei jou deeg, kan dit afgee, alhoewel ek gaan nie glad nie aan my deeg vat nie. Ek het hengelvriende wat glad nie glo om aan die deeg te vat nie. Ek is nie so eng nie. Ek sal meng tot op 'n punt en dan daai laaste final touch. Die hande was lank voor die vurk daar gewees, so ek sal my deegie afrond na die tekstuur toe wat ek wil hê, en baie belangrik vir my is, daai laaste bietjie van die deeg wil ek graag hom warm rol, sodat hy die tekstuur het wat ek hom het voordat ek hom in 'n sakkie sit. Hierdie deegie, as hy klaar gemaak is, gaan ek hom dan in so 'n banksakkie, gewoonlik twee banksakkies, so deegie verdeel ek in twee. Daar kan julle nou sien, die deegie is mooi deurgewerk en al wat ek nou doen is, ek werk hom so bietjie met die hande, net om hom warm te kry, dat die tekstuur deurgangs dieselfde is en dat die stysel en die water goed met mekaar gemeng het. En as hy so begin warm word in my hande, is ek tevrede. Deel hom in twee balletjies, een vir elke banksakkie en ready to go.